praat die Afrikaans wat voor jou gemakkelijk is. En als andere mensen niet dezelfde klinkt zoals jij, is dat niet een probleem. Ik is Jody Hendricks, regisseur en aanbieder bij RSG tussen 100 en 104 FM. Wel, dit is mijn moedertaal, dit is die taal waarin ik groot geworden heb. Ik is baie lief vir die taal. En ik wil dit graag bevorderen en ik denk Afrikaans.com is een goede platform om dit te doen. En natuurlijk ook die radiostatie RSG waar ik werk, doen baie om Afrikaans te bevorderen onder ons 1,5 miljoen luisteraars. Ik is niet teenstander van Engels, ik wil graag ook meertaligheid bevorderen, maar ik denk om in je moedertaal onderricht te krijgen, opgevoed te wees en goed in je moedertaal te presteren, kan je net helpen voor en toe om moontlik ander talen te leren. Dit is een feit dat Engels moontlik een global language is, zoals hulle in Engels sê, maar ik denk als je een goede fundatie in je moedertaal hebt, kan dit ook voor jou helpen. Wel, eerstens moet ik zeggen, toen ik 4 jaar geleden bij RSG begin het, het ek nie vir myself as 'n rolmodel of as 'n celebrity gesien nie, maar soos tyd aangegaan het en mense my bewus gemaak het dat ek eintlik 'n verantwoordelikheid het en dat mense opkyk na my toe, het ek besef dat ek wel 'n bietjie moet teruggee veral vir die gemeenskap waarin ek groot geword het. Ek het groot geword in die strand en so as ek uitgenooi word na skole soos in Delft of in die strand waar ook al, dan wil ek graag die jong mense inspireer in Afrikaans en ek wil vir hulle aanmoedig om alhoewel daar baie struikelblokke in die lewe gaan wees, dat hulle moet aanhou om hulle drome te waar te maak en dat hulle 'n positiewe bydra in Suid-Afrika kan maak. Dis een van die goed waarom ek ook so passievol oor my werk is dat ek wil 'n bydra in Suid-Afrika maak en as ek ander jong mense kan inspireer om dieselfde te doen, dink ek sou ek iets bereik het. Ja, eerstens moet ek daarop reageer om te sê, toe ek by RSG begin het, was ek baie bekommerd oor my Afrikaans. Ek het gedink ek my standaard Afrikaans gaan nie goed genoeg wees vir RSG nie, maar die advies wat Magdalene Kreer, die stasiebestuurder by RSG my destyds gegee het, is taal gaan oor kommunikasie solank mense verstaan. Dit was seker die beste advies wat iemand vir my kon gegee het, om net te praat in 'n taal wat vir my gemaklik is, of is nou dieselfde klink of nie. Maar iets wat, nou moet ek dink, dat is so baie wat ek vir mense sê. Ek en my vriende het altyd 'n sê ding, en dit kan enige manier geïnterpreteer word as goeies, die woord goeies. So, hoe is dinge by die woord wees? Goeies, dit beteken is lekker, ons het 'n goeie tyd. Hoe was die kos gisteraand? Nee, dit was goeies. En dan die ander, nog 'n paar goed wat ons noem is, gaan sê vir jou ma, dat is vis. Soos bijvoorbeeld, maak jy uit die voete uit, jy weet ons. So, daar is heel wat en vir my gaan dit op die einde van die dag oor kommunikasie partykeer verstaan, praat ons een taal en praat ons verby mekaar, maar ek dink op die einde van die dag, solank ons met mekaar praat, is ook 'n belangrike ding. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.